Nie nuut nie, maar relevant. Met die vinnige vloei van inligting sien ons daagliks soveel nuwe, innoverende goeders, veranderinge. Jy begin iets soek op Google en die volgende sien jy daar's advertensies wat verbykom oor daardie produk wat jy juist nageslaan het na. En in die ander elektroniese media verskyn goed wat vanuit dit uit voortvloei soos mense vir jou verras met nog ander goeders. Dit skep natuurlik die dilemma dat die mense sug na meer begin kry, sug na wat ander het begin kry. Dit skep 'n jaloesie vir wat ander mense besit en jy nie kan besit nie. Dit skep dikwels 'n gevoel van moedeloosheid omdat jy voel jy bly agter, omdat jy nie het wat ander het nie, omdat jy bly vergelyk met wat ander het. En dit skep net 'n klomp dilemmas vir ons. So ons bly op hierdie kruin hardloop van iets niets aan mekaar na streef en dan is dit nodig dat ons mekaar juis herinner. Daar is sekere waarhede, daar is sekere beginsels wat tydloos is en dit sal vir altyd die waarheid bly. Johannes skryf hieroor in 2 Johannes 1 vers 5 tot 6. Hy sê dit is nie iets niets wat ek vir julle voorskrywe nie, maar gebod wat ons van die begin af gehad het. Ons moet mekaar lief hê. En liefde beteken dat ons volgens die gebooie van God lewe. Soos julle van die begin af gehoor het, is dit sy gebod dat julle in liefde moet lewe. As daar een kenmerk is van die Christelike lewe en geloof wat nog altyd belangrik was en vir altyd belangrik sal bly, is dit liefde. As daar een kenmerk is van Jesus se volgelinge, bo alle ander godsdienste en dit staan oral uit, is dit juis liefde. In 'n samelewing van voortdurende innoverings, voortdurende veranderings, is liefde die konstante. Liefde is die opdrag wat van die begin af vir ons gegee word. Dis nie so wispelturig soos die modes nie. Dis 'n keuse om elke dag Jesus se karakter te leef, want sy karakter is liefde. So al klink dit oorbekend, ons moet steeds daaraan bly werk en oplet om mekaar lief te hê. Dis juis omdat ons mekaar dan lief het, dat ons die gebooie van God nakom en daarmee 'n samelewing skep van sorg en omgee vir mekaar wat streef na die beste belang van almal, ook van die minsbevoorregte. So hoor net weer, dit wat konstant is, wees lief, soos Jesus, leef geïnspireerd.